Te Lekker Johnny. Vang jy my alweer? Lekker jy, Mattie. Altyd lekker, altyd lekker. Bly jy kon dit maak. Ja, jessie. Amper nie. Hoekom? Ek het was moeg ou, wou slaap. Jy is moeg gebore en lui groot Ag gemaak. jou moer man. Ek is Sê jy. moeg ou, ek het laat gaan slaap vanoggend. Laat gaan slaap vanoggend. Hoe was jou weekend? Het was lekker, was Was dit? lekker. Ja, 'n bietjie gebraai gisterand, bietjie gekuier met vriende van my, was baie baie lekker geweest. Eerste keer in 'n lang tyd wat ek nie dom dronk word by 'n kuier of iets nie. Ek het Ja, myself ek is trots op jou. Ek het myself Ek is goed trots gedra. op jou. Well done. Thanks, boet. Well done. Ja, ek het myself baie goed gedra gisterand. Ek het Hoe laat jy by die huis gekom? Nee, ek het daar sommer daaroor geslaap want omdat ek O, gedrink o, het, wou waar ek was nie ah, Waar was dit? in die moot. Daar nie ver is, O. 4 km vanaf. 3 4 km. kilos, Drie 3 kilos. 3 km, 2 km. Nee man, tot by ons kantoor is dan 6. Ja, dit is dan Stakie. In Stakie gekuier. O, lekker. Lekker. Ja. Ja. Ons het ook gisterand bietjie gebraai. Check out draaiertjie. Ja, ek het gesien op jou status ou, dit was My laaitie het sy eie broodjie gebraai, sy eie Ah, nice. vleisie en sy nice. eie worsie. Leer hom van vroeg af, hè? Ja. Pa Dis is my 'n moet- braaimaster, so obviously moet die laaitie. Ja, hy moet van kleins af leer hoe om te braai man. Ja. Ja. Maar jou ek love oggend, it. hoe was jou oggend gewees? Heel lekker. Ons het gisterand het ons 'n family bed gemaak daar in die Nice. sitkamer. Nice. Ja, ek het alweer op die klein matrasie geslaap en mamma en seentjie het daar op die queen size geslaap. Dis waar jy moet wees, So- is op die small bed. So as ek bietjie krom loop vanoggend is nie ouderdom nie. My rug is bietjie af. Hoor jy gaan jy omgee as ek hierdie ouetjie oopmaak? Hey hom, Dankie. hey hom, ek is op die Energade vandag. Hoorie, wag voordat jy daar proe, né? Ja. Jy al hierdie Energade gedrink? Nee. Hey hom. Proe gou-gou. Ja, maar ek gaan nou nie my mond hierop sit nie. Ag man, nou net op hy. Jy het nie meer diarree nie. Jy stupid. Nee, maar ek het al Wat doen jy? Ek het 'n issue met dit. Hy is bietjie strong. Ou, moet jy nie ding bietjie daai dilute nie. Jy gaan Hey, jy het iets wat skop, ek het iets wat skop. Nee, hierdie ouetjie smaak vir my 'n bietjie beter. Cheers, Ek het- en 'n short so op 'n Ek het so groot hoofpyn hè. Hoekom? Ek weet nie. Ek het ook gister Maar- lekker vette gehad en toe het ek net twee grandpas gesluk en toe voel ek weer beter. Nee, ek het nou al twee grandpas. nou cheers. Daar doen jy dit weer. Daar doen jy dit so waar as die vet weer. Jy doen Sorry, dit elke ek het nie maniere nie. Cheers, ja, dit Okay. weet ons. Maar ja, ons was vanoggend, ons het family bed gemaak gisterand, vanoggend toe is ons so 7 uur se kant toe is ons op. Hm? Ons het nie 'n plan gehad vir die dag nie. Net. Ja, maar toe is ons op, toe is die seentjie honger en hy gemaak vir my en hom so lank pap. Weet en nou staan ek en ek gooi my kookwater in die of ons kookwater in die bakkie, gooi die melk, gooi die suiker, nou gooi die Kellogg's in. Hoe the fuck maak jy pap? Wat? Hoe the fuck maak jy pap? Soos al die mense. Dis hoe mens pap maak. Nee. Wat fout daarmee? Wat? Ou, Sê ek my gooi eers wat eers fout. my goedjies in, my wat ook al ek eet nie Kellogg's en goed nie. Ek Wat hou eet van jy dan? Rice Krispies. Okay. Ek gooi my Rice Krispies in. Dan donder ek die melk by. Nie die fucking melk en dan die Rice Krispies nie. Jy doen het verkeerd. Nee, Jy doen het hoe- verkeerd. Jy gooi Dis nie jy verkeerd. gooi kookwater in, né, nee, om bietjie vir bietjie hitte. Dan gooi jy bietjie melk. Okay, weer eens. Ons het baie swaar gekry in ons lewe al. So ons spaar op die melk. So ek hê hom die kookwater. Gooi ek melk by, gooi ek suiker, dan klits ek hom bietjie. Dan gooi ek die Kellogg's in. Legit. En dan Ou, dit word vinnig sag. dit maak nie vir my sin nie. Dit maak fisies net nie vir my sin nie. Dis Dis hoe mense dit doen. nee, wat kom eers, die hoender of die eier? Nee, dis mos nou iets anders. Dit is presies dieselfde. Nee, dit Dit is is nie, daai is presies- lewe. Jy praat van lewe. Ons praat van flip en pap. Dit werk presies dieselfde, Sean, om water eers in te gooi en dan jou fucking Ja. pap. Dit nee. Jy het nou net gesê dis hoe mense dit doen. Nee. Water en dan jou pap. Nee, ek het gesê dis hoe jy dit nie doen nie. Jy gooi nie eers jou melk of jou water en dan jou pap. Nee. Jy is ook seker dan daai wat 'n piesang van die middel af uit eet. Tussen my vriende, ja. O. Ek gaan hom nie so eet nie. Tussen my vriende doen ek dit nie. Ek Jy eet net 'n piesang. Ek kou hom van die kant of ek eet hom soos 'n broodjie tussen my vriende. Fok dit. Ja, maar in any case, toe Oulik, het lekker. ek ons pap gemaak. En ja, toe is ons bietjie na wat is die airport, nee, toe is ons pet shop toe, toe ons bietjie daar gaan rondloop. Hy was mal geweest tussen die hoenders. Is dit? Yes, my Nice man. Ek sê daar's 'n hoenderhaan, né? Nee? So, Belgiese veghoender. né, nee? So. Nou staan hy eers op die een dakkie. Nou kap hy sy né? Nee? En hy spring af en ek sê vir sy weer, "Tikkie hoender, tikkie hoender." Nou gaan staan hy so, né? Nee? Ek sê vir hom, "Jag hom." Yes, maar my vrou klap vir my. Man. Jessie. Het hy jou geslaan? Ja, Hoekom? want hy gaan hom skop. Gaan nee, man, ek het mos- gaan ek het sy weer die hoender skop of gaan die hoender vir sy weer skop? Nee, die hoender gaan vir sy weer skop. Ek wou nou Ek net sê, sê. "Pa, nee man, ek is mos kort op sake. As die ding omdraai dan karate chop ek, ek bang Is vir die hoender." dit? Ja, ek bang daai ding. Toe ek nog vir Dis daai die ander fout wat hulle maak. Hulle draai hom en hardloop weg en dan weet hy. die ou toe ek Ja. vir daai ander plek gewerk het. Right. Nou vinnige 5 sekonde storie, 10 sekonde. Hoor, ek luister. Right. Daar was so hoender geweest, maar die ding was ook dit is ook 'n fucking dit was 'n baashoender geweest. Hy was die haan onder die henne geweest. 'n Hoender. Hy's 'n hoender. Ja. Right. Free range ook en daai ding bench press, ja waarskynlik 'n trok tire. Hy's moer so hoender. En ek loop die een dag, loop ek om die gebou om na die baas se area toe te gaan. Nee, dis nie om te gaan kuier nie, ek moes iets gaan haal. Na die baas se area en die hoender staan by die muurtjie, maar hierso, hy staan daar. Ek kom van hierdie kant af deurgeloop. Toe daai hoender my sien, toe kak ek. Hy skop vir my seer. Right. 2 keer in 1 week wat die hoender my geskop het. Nee. Toe verander hy sy posisie na die westelike gedeelte van die plek, van die plek. Ja. Ook loop na die mynkantore toe en toe ek so by die kantore inkom, toe hoor ek daai ding kekkel, maar hy kekkel nie soos 'n normale koeloe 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 nie. Hy kekkel koeloe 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 koeloe. Jy het Is dat- geklink so 'n turkey. Is dat? Maar ja, Maar ja, hy kekkel koeloe koeloe. Jy kan hom hoor, jy sy stem het gebreek toe hy sy uit die stem het eier uit. gebreek, ja. Ja. Toe hy my sien, toe volke gaan hy vir my en hy gaan my. En mysteriously het iemand se honde oopgegaan wat langs aan gewerk het, gebly het. Ek jy kan smoot aan hier, dis Groot honde. Ja, is twee varkhonde. En jy het 'n vrees vir honde. Ja. Of weet jy of ken jy die honde toe? Nee, ek ken nie die honde nie. Ek weet Okay. nie hoekom wie die honde oopgemaak het of iemand het dalk vergeet om die hek toe te maak. Ek weet nie. Ja. Maar die volgende dag wat ek daar instap, toe lyk dit soos die slagpale. O, toe die honde die Toe daai twee varkhonde besluit, fok dit, hierdie hoenders irriteer my en hulle byt die hoenders. En toe ek so by my kantoor bystap, ek sien hier lê 'n moerse haan. Maar hy lyk nie lekker nie, hy is dood. Toe is dit die haan. En toe is jy bly. Toe is ek bitterlik bly. Ek wou die honde actually elkeen 'n stuk biltong koop, maar ja. So bang hulle vreet jou. Ja, toe is ek bang hulle vreet my so bietjie op. Maar ja, dit was interessant geweest. Ek hou nie van hoenders nie. Ek love hoenders. Ek wil hoender hê. gehad actually. Sy naam was Piet. Piet. Ja. O. Toe ek nog 'n kind was. Een keer gehad daar by die huis. Ek wil regtig legit, né, vir my hoendertjies kry. Ek kan daai stuk daar so afperk en maar ons het ook 'n mensvreter hond. Ja, Letterlik. dis hoekom ek oor jou muur klim en nie by jou hek instap nie. Dis 'n pansy. Fuck you. Het jy al gesien hoe kyk 'n hond my uit? Ek kyk mos so. Jy kan nie, jy klim uit, né, Ja. uit die kar uit. Hy Ja. gaan nie as jy uitklim, byt nie. Whatever. Nee, hy sal nie. Nee. So, dan moet Geniet jy sit jou hand so na hond toe, so. Ry kom. Nee, Ja, ek sê jou bliksem. Ek sê jy steek met 'n vyfie. Dan ry hy en dan sê jy vir kom, jy kan nie inry in die kar sit met jou venster so 'n stukkie oop en sê hallo Kobo. Dis Want dan gaan hy vir jou blaf. Toe ek die deur oopmaak, hy vir my en sê fok dit. Jy vat vet kanse. Ek sê jou. Maar hoor hierso, Ja, ek luister. kyk hoe spoggerig lyk ons vandag. Nee, ek wou nou net sê, jy het ook 'n bly wild of 'n boskruit hempie aan. Ja. Is En nice. jy lyk netjies, Maar hoor. fuck, ek het ook een aan. Jy lyk netjies. Jessie, ou. Dis regtig nice. Ek smaak dit. Ah, Dit laat my boebies kleiner lyk. The slogan Slogan. for the gents with the big boobies. For gynos. Boys, dames en here, manne en manninne, dis spoggerig. Dis regtig spoggerig. Dis wild. Dis smoor wild. Dit lyk nice, dit lyk netjies. In jou keppie? Dit ruik. My fuck, ek het 'n keppie ook. Dis nou regtig, hoorie Sonna, dis nou regtig nice. Ja. Nee, ek dink ook so. Dit. Jy Dink sê ek ook kry so. skoon hoendervleis. Ek geniet dit. Ek voel skoon, ek voel skoon professioneel. Ja, jy lyk professioneel. Ag, dankie man. Ja, gewoonlik sit ek net hier so met 'n onnie en help my sterk lyk hempie. Vandag het ek daarom klere aan, dankie. Noem jy daai onnie? Spot jy my met 'n gate in het. Dis 'n Timo onnie. Jy het gesê dit Ek het gesê hy slaan deur, nie skeer deur nie. Wel, met iets Hoorie, so die mense gaan dink ek is 'n burp monster. Elke podcast podcast, ja, dan burp ek my burp jy. dood. Ja, Ek is nie regtig. En die goed het nie eens gas in nie. Jy moet maar een van hierdie vat. Nee, ek het klaar hoofpyn. Ja, ek weet nie hoekom nie, maar ek is nou so gewoond dat ons 'n dop drink op die live, op die potty, dat ek maar nou een saamgebring het, want jy het nog een hier gehad en ek weet nie, ek is nie vreeslik lus vir hierdie ou nie. My mond is droog. Ek is actually lus vir water. Nou lieg ek Dis baie nou- groot. Nou lieg ek baie Ja, ek groot. wil nou net sê jy maak my nou lus vir water. Waar is die hele swembad vol water? Dis ons het vanoggend lekker butter chicken gaan eet. Vir 'n ander plek. Ja, daar waar ons altyd gaan. Ja. Jessie, my pel. Lekker gewees. Ek het myne geëet, so ek vat die is van die standard, ek vat die large. Ja, Nee. want jy eet vir 6. Toe eet ek die large. Toe is daar nog banane oor. Toe eet eet jy. ek hom. Xavier het 'n wat noem ons daai potato slice ding, Ja, olie toast. Ja. Wat is dit? Potato stick. Ja, 'n potato on a stick, tolie, Ek kan maar daai potato ding. stick. So, hy het nog so 'n stukkie oor gehad, toe eet ek dit. En toe ons nou loop, toe koop ek vir my 12 cheese and onion sandwich. Oh, ek hoop het jy nog? Nee, chom. Hoekom nie? Jy weet ek hou daarvan. Hoekom? Ja, ek het nou eendag Jy is so disappointed, jou stem raak weg. Oh, ek het nou eendag, toe het ek vir jou kos gekoop. Ek het vir jou actually chicken licken gekoop. Kon jy nie daar gedink het, ag, ou Stefan, yes, hy sal nou net enetjie Toe ons Witbank toe was, toe het ek vir jou kos gekoop. As ek saam met jou werk koop ek gewoonlik kos. Vrydag, toe het jy McD's geëet. Dankie John, ek waardeer jou. Yes, som. Sorry. Yes, som. Sou nog steeds nice gewees het vir fucking samosa. Okay. Maar vir ek lus. Ekskuus. Ek was gisterand baie lus daarvoor. Onthou jy Sputnik? Sputnik. Ja, daai worsie met die Deegie. Nee, met die mash om en dan sy gediepfry. O ja, met die deegietjie dingetjie, de corn dog. Nee, nie 'n corn dog nie. Wat is dit dan? Dis 'n corn dog. Nee, 'n corn dog het deeg. 'n Sputnik is die Vienna Ja. wat mash om het. En Ek dan kan nie sê ek het dit al geëet Dan nie. word hy in 'n deegie gerol. En dan word hy gediepfry. So 'n moerse dik ding, jong. Dis baie lekker. Dis sousie op. Nee, net so. net so, maar jy kan 'n sousie in hom dip en Dis nie daai wat ons by Derpoort gehad het nie. Nee, daai is corn dog. Daai is corn dog. Okay. Dit was yes, ek mis dit ou. Dit was fok lekker. Ou, ek het baie geld Ek het met 'n R12, nê, 'n corn dog gekoop, 'n pie en 'n Coke. Ja, maar dit was baie jare terug. Snoepie geld, het jy snoepie geld gehad in die hoërskool? Hoërskool. Ja. Ja. Ek het elke dag R50 skool toe gevat. Elke dag. Elke liewe dag. Ek het R50 swaar skool. gekry, chom. Slikwors. Spaar op melk, gooi water by. Ou, ek probeer nog steeds met myself redeneer van hoe da fok doen jy dit? Hoe gooi jy eers die water en dan die Dis kos? legit hoe mens Nee, pak. ou, dit is nie. Dit Okay, maar op 'n beter noot. Ek hoor nou jy het vir my ietsie gebring vir vandag. Ja. Wat het jy vir my gebring? Lekker goed. Maar jy gaan jou Is dit iets wat ek moet eet? Ja, alles wat jy in jou mond gaan sit, wat ek in jou mond gaan sit, Gaan jy dit in my mond? Ja, maar die laaste een moet jy nie byt nie. Jy moet nie dadelik byt nie. Dis al, jy moet nie byt nie. Gaan jy dit in my mond sit? Ja, ek gaan dit in jou mond sit. Jy wil nou net weer kinky wees. Mm. My bra. Hier's kamera. Ek weet dis kamera, dames en here, ek is nie 'n vulgêre mens nie. Trust jou. Nee, ek beloof. So as jy reg, kan ek jou maar Wag, sê hoekom het ek nie laas een byt nie? Gee 'n smaak af voor die tyd, bars hy dan is dit baie sleg. Dit mag dalk seer raak. Seer wees. Moenie worry nie. Hou stres vir Mag seer wees. Hy 'n kaktus in my mond sit. Jy sal dit doen. Ek sal, maar ek het nie 'n kaktus wat ek kon opfok vandag nie. My ma sal my bliksem. Wat gaan jy in my mond sit wat kan seer maak? Worry nie, dit gaan nie vir jou seer wees nie. Anyway. Vir wie gaan dit seer wees? Jy sit hom in my mond, jou asshole. O ja, dit mag ook vir jou seer wees. Okay, maar as jy Ek gaan so. Ou, ek weet nie of dit gaan werk, ja, ek voel. Hoe gaan dit nie werk nie? Ek gaan my oor toe hou. Ek het 'n plan. Ekskuus, dames en here, ek is nou by julle. Wat gaan jy nou doen? My kind se goed. O, yes. Ek wag. Sorry as ek jou hare trek. Yes, ou, ek vertrou jou niks nie. As hy oop gaan, vra ek op verskoning. Okay. Hy gaan. Hou hom net vas. Hou hom net vas. Right, so die eerste een. Maar ja. Die eerste een is alright. Dit is nie. O, heerlikheid. My bra, ek gaan puke as jy ietsie lelik in my mond sit. Ek gaan nie. Okay, so dit klink wild. Is dit 'n pil? Nee, okay, maak op die mond. Is dit 'n pil? Nee. Oh. Go. Dit is 'n sweetie pie. Dit is 'n sweetie pie. Ja. Love it. Dis lekker, né? Ja. Okay, dan die ander ene. Wag. Sien, ek is nice met jou. Ek bring vir jou lekker goed. Ek het vir jou ook iets lekker gebring. Is dit? Ek waardeer. Ek sal dit nou proe. Die een is nog nie eens oopgemaak nie. Dit is lekker. Ek het 'n bietjie my tande vas. Dis fucking disappointing. Okay, roep as jy lekker is. Ag, roep as jy reg is. Oh, sit reg met tande vas. Okay. Okay, wat doen jy? My arm raak lam, bra. Wat doen jy? Kan ek oopmaak vir nou? Nee. Ek gaan nie in die mond sit. Ek gaan jou self nie gee wat ek nog net geproe het. Hy is baie lekker. Het jy iets geproe? Ja, ek het gee. Spoiler alert. Okay. Oopmaak die mond. O, jy moet sê wat as ek nie moet kou nie. Okay, ja, ek moet sê wanneer jy nie moet byt, kou nie. Dis lekker. Wat is dit? Het jy dit like jy dit? Dis 'n sour holiday mix van Warheads, maar dit is veronderstel om suur te wees, maar apparently fucking. Nee, daai energy het my gebreek. Hy is nie vir my lekker. Wat? Daai ene wat ek nou geëet het was glad vir my lekker nie. Hierdie is 'n lekker enetjie, maar gaan ek vir die kykers wys. Ja, dit is 'n baie lekker enetjie hierdie. Weet jy, daar is nie 'n mic daar nie, né? Ja, maar hulle kan sien wat ek vir jou gee. Okay. Hulle kan ek hom byt? Ja, jy kan hom kou. Hierdie is sleg. Ek gaan vir jou so twee in jou mond sit. Hæ? Ja. Moet ek groot oop? Sê as hom. What the fuck? Dis wasabi pretzel. What the fuck, ou? Wasabi pretzel. Dit is 'n gatte lekker nie. Ah nee, nou. Hierdie is vir my baie lekker. Ek het hierdie ene nogals geniet. Wat? Jy dit raak? Proe soos gemmer. Nee, dis nie gemmer. Ek is allergies vir gemmer. Dis nie gemmer nie. Ek fokke hoop nie daar's gemmer in nie. Ek hoop ook nie so nie. As my oë nou begin swel en ek begin shudder. Okay, jy raak. Wag. Is dit wat ek nie moet byt nie? Nee, ek kom hierna. Jesus, ou, hoeveel goed het jy gebring? Okay. Okay. Dis 'n chippy tipe. Pot ou. Hy is sleg nie. Ek hou actually van hierdie. Dit is bad nie. Bietjie suur, maar nie bad nie. Dis takies. Hæ? Dis takies. Wat? Takies. Takies. Wat is dit? Takies. Is dit die chip? Mm. Dit is nie bad nie. Okay. Sean, jy moet nou bietjie na my kant toe draai. Draai net hier bietjie hierdie kant. O, vader tog. Is dit Mag ek byt? Nee, mag ek moenie byt nie. Moenie byt nie. Nee, pot ou. Okay. Ek gaan net Is dit groot? jy kan Ek het nie 'n goeie gag reflex nie. Okay. Is jy reg? Nee. Maak jy mond net 'n bietjie meer groter oop. Maak jy mond net 'n bietjie meer. Okay. Net nader staan. Nee. Nee. Jy is op die nee, klim. Wat 'n pot. Wat 'n pot. Sorry, John. Ek het so lank lank iets gehad. Ek voel net die foon is nou weer. Wat het jy nou net gedoen het? Daar? Het jy niks in jou hande nie? Nee. Jy's siek mens. Dis Ek was die ding in jou mond ingesap het. ek het gevoel jy klim hier op. En ek weet jy sal dit doen. Jy is siek mens. Tollie in jou mond. Ding. Ek weet nie waar was jou mond laaste gewees nie. Yes. My bra. Ek sou gekots het nou. Ek wou net in jou mond gesit het en as ek hom in jou mond sit en jy sê what the fuck, want ek wou vir jou sê moenie byt hier, dit is seer, want dit gaan vir my seer wees. Net om jou brein 'n bietjie te hoe om te dink is 'n tollie. Ek het gedink is 'n tollie wat toe ek jou voet voel hier op die. Yes, jy's 'n ass. Pot. Dit is nice gewees Maar as laat jy ek net sien jou wat was daar. O. So, As ek my wat? dit is nice gewees as jy jou mond net oop gemaak het. Ek het daai vir jou gebring. Wys my enige normale man wat voel iemand klim hierso, sak af na sy level toe. Nee. Hierdie was nogal lekker hoor. Ja, ek het nie daarvan gehou nie. Oh, het die pretzeltjies. Ek gaan een van sy weer gee. Ja, jy kan hele pakkie vir hom gee, John. Die goed is nasty. Ek like daai. En dan jou takkies, ou. Takkies. Takkies. Dragon sweet chili. Ja, jy kry hierdie blue Dat was nie heat. bad nie. Ja, jy kry blue heat. Dis daai wat van hulle het die ghost pepper op en die Carolina Reaper. Ek Ons het het dit die ou gedink op- aan die soos die tekstuur. En gevoel soos daai uitgedroogde soos 'n McDonald's chip maar wat hulle uitdroog. Jy kry mos sulke chippies. Ek het nog een in my kar wat ek actually vir jou wou gegee het. 'n Uitgedroogde vrot McDonald's chip. Ja. Siek mens. Ek kry dit kom nie mooi daarin om daar skoon te maak en dan Het jy hom spesiaal gekoop vir dit? Ja. Jy's weird. Ou en met die sakkie om sou dit nog lekkerder weerder gevoel het in jou mond. Kyk, jy het probleme. Jy het probleme. Maar ek het vir jou ook iets gebring. Ja. En ek het hom koud gemaak. Hy was in die fridge heeltyd. So is iets Ja. wat jy kan drink. Okay. So ek kan nou nie Waarom moer is dit? ek kan nou nie mooi lees nie, maar ek dink daar staan iets soos o ja, shisha shisha ja. Ou, is dit wasabi water is kak ook in my broek. Nee, ek dink dis wasabi water nie. Okay. Jou klein poep. Shit. Ek wil nie vloek nie. Jy moet jou oor toemaak en drink. O, okay, wag, maak jou oor. Dis joune. Goed. My bra, hy maak op so 'n blikkie boelie beef. So 'n blikkie tuna. Dink ons moes hom geshake het. Okay, hier hom. 3, 2, 1. Gladiators. Ja, wat die pot is dit? Drink. Ek het jou goed gesluk, so jy moet maar sluk. Het jy my goed gesluk? Okay, so kom ek vertel julle, né? So ek het hierdie gaan koop. Toe weet ek nie wat dit is nie. Toe kom ek voor by die till, né? Nou sê ek vir die ou, "What is this?" Smaak Hy begin toe- dit drink. Hy begin toe lag. Wat, hoe proe dit? Lekker. Nee, ek sjap, dankie. Hy begin toe lag. Nee, maar hy kruip so half agter die toonbank weg. Hy begin lag. En toe sê hy vir my, dis blykbaar noem hulle dit in Afrikaans, né? 'n Loodblikkie. So hy sit lood in die potlood. So 30 minutes. Hy sê so 30 minutes. Jy kan nie vir my sulke kak gee om te drink nie. Hy sê ek is 30 minutes. single. Ek is single. Dan gaan ons seker moet maar die podcast eindig. Ek hoop die goed het verval dat dit my nie fucking 'n horing gee op die Nee, laai. is gemaak 2 maande terug. Gemaak. Ou, dis lekker. Proe. Nee, ek sjap. Ek sjap. Ek gaan ruik. Wat? Dit proe soos melk. Het ruik so of 'n bietjie coconut in is. Daar is definitief fucking Maar coconut. ja. Sluk gou die hele blikkie, né? Ek soek gou die blikkie, ek wil iets wys. Gaan jy klaar druk? Ek is Sê maar vir werk. Ek is boskruid, bly wild. Koop snaakse blikkies en kry 'n horing op 'n fucking podcast. Ou, ek weet Voel jy al iets? Nee, dis nog nie halfuur later nie. Maar daai ou, hy wil nie stryd vir my sê wat dit doen nie. Hy lag en dan hy kruip so half agter sy toonbankie weg. Is dit soos coconut? Ja, dit coconut proe soos water? coconut, kykie. Ja. Wat die hel? Weet jy soos wat lyk dit aan my? Ag nee. Not good. Allemaal af. Not good. So jy sal nou nie gaan koop as hy nou werk. Nee, ek gaan dit nie gaan koop nie. Ek het nie horingsalf nodig of horingsap nodig. Ek het dit nie nodig nie. Jy het minder nodig Ek het eintlik. minder nodig om die kak uit my liggaam uit te drein, maar ek kan dit nie laat uitdrein nie want dit is verkeerd. Ou, ek kan nie glo jy gee vir my sulke kak om te drink nie. Why? Want jy het gesê jy bring vir my iets om te eet. Dames en here, kan ek net weer eens sê, my goed wat ek gee is lekker. Vir 'n slag, ja. Hoe sê ek vir 'n Ja, vir 'n slag is my goed lekker. Ja. Right, dit was lekker wat ek vir hom gegee het. My bro, en jy gee vir my fucking sperm booster. Like, come on, wie doen dit? Wie gee dit vir sy vriend om te drink? 'n goeie vriend. Kak! Dis. Tjom, ek gaan hierdie ou se neus moet toedruk. Ek gaan hom moet versmoor. Fucking chili op hom Okay, gooi. maar ons gaan nou moed gou maak. Ja, fuck Okay. ou. Het jy ietsie, jy het gesê jy wil Ja. oor iets bietjie praat. Ja, so ek het 'n vraag. Ek het Ja. gisteraand, ek dink nou aan baie dinge. Daar's baie goed waarop ek in hierdie huidige oomblik fucking dink. Sorry. My hart klop vinnig. Regtig. Maar ek dink dis The seker net pressure is omdat building. as ek hier uitpaas met so 'n ding, dan moet jy weet. Dan gaan hy nou maar die podcast moet aanvat. So ek het gisteraand het ek nou gesit en dink, gelê en dink, is net voor ek in slaap geraak het. Dis 3 uur vanoggend. Toe het ek nou gelê en dink, kan spooke en mense, of soos ghosts and humans, can they be friends? Ek het net random daaraan gedink. Kan spooke en mense vriende wees? Ja, soos jy sit in jou kombuis, hallo Callie, kom in. Wou jy iets gee, maar jy kan nou nie iets drink nie want dit gaan deur jou val. Nee, pot ou. Ek het net random daaraan Het jy al gedink. so iets beleef? Nee. Nou, Ek skrik my kak weg as ek fucking ewe skielik moet sit en niks meer moet stap, 'n dooie persoon net in my huis in. Nee, ek dink nie so nie. Ek dink dit is moontlik nie. En nog iets. Ja. Alright. As daar nou byvoorbeeld oorlog uitbreek. Hoor? Hier nou. Nee, nou nie hier nie. O, okay, maar ja, ek soos val jou nie rede, sorry. in die wêreld. Ja. Breek daar nou oorlog uit. Right? Mhm. Die een groep is vampires, ander groep is zombies. Wie dink jy gaan daai fight wen? Vampires. Hoekom? Want hulle kan bat. Nee, okay, sê hulle kan nie bad word nie. Hulle is vinnig, Okay. anti-gravital, anti-gravital. So hulle kan ons bo loop. Iemand het heeltemal te veel Twilight gekyk. Nee. Hotel Transylvania. Ja, dis wat jy sal kyk. Oh, ek love it. Love it. It's cool. So, Okay, iets ernstig nou. Het jy iets ernstig? Ja, ek het Okay, iets ernstig. ek het actually iets ernstigs. Dit is Okay. en hierdie kom nou al 'n hele rukkie, soos heavy. Dit is nogals groot vir my. So ek weet nie of jy al gesien het op 'n $1 bill. Soos 'n $1. Ja. Right. Okay. So wat is die twee getalle wat nou soos die mark of the, of nie mark of the beast is nie, maar dit is die duiwelse nommer. Nie 666 nie, die ander een. Wat is dit? Dit is mos 13. Alright. Hoe waar? Dit word nog altyd gesê dat 13 die daar jy kry nie 'n 13e vloer in 'n op 'n lift. Dan kry jy nie 'n 13e vloer nie, jy kry 12B en dan 14. En so gaan hy aan. Kyk bietjie as jy in 'n lift klim en daar's Ja, meer. maar- Ek beloof jou, gaan kyk. Gaan kyk dit. Ek het dit ook nie geglo nie, toe het ek dit raak gesien. Maar op die $1 bill, jy kry mos daai amper seker trappe van vergelyking. Piramide. Daai piramide. Ja, met die oog. Ja. Ja. Jy al agtergekom daar's 13 trappies daar. Daar's 13. Op die piramide. Ja. Daar's 13 trappies. Nee. Maar daar's Ja. baie goed oor die Ja. dollarbill. So daar's 13 trappies. Die arend wat daar staan. Of die arend. Right? As jy na sy vere kyk, is 13 vere. Right? Ja. Wat onder staan so. 13 vere. En nou hy pyle in die een hand vas of in die een klou vas, is pyle en aan die ander kant is dit amper sê ek vyeblaar. Wat is olyfblare. Daar's 13 olyfblare. Daar's 13 pyle. Okay. Dis interessant. Ek het nooit gehoor van die 13 nie. Gaan lees dit bietjie op. What's the ooreenkoms oor die 13? Ja. En nog iets interessants. Ek weet nie of jy weet wie is JFK nie, John F Kennedy. Mhm. So hy Amerika se een van hulle Een van hulle presidente, wat geassassinate was. So hy is deur Oswald geskiet, Lee Oswald geskiet. Alright? Uit 'n gebou uit. Maar daar was nooit bewys nie, was dit? Nee, daar is net gesê Lee Oswald het hom geskiet. Kyk, Okay, so, ja. Die patroon is in hom in. Sy vrou het aan hierdie kant gesit. Let nou op. Sy vrou sit aan hierdie kant, hy sit aan hierdie kant. Hy is geskiet. Die drywer voor hom, die patroon is deur Kennedy, deur die car seat voor, deur die ou wat bestuur het, Die drywer, ja. die drywer, deur sy hand en toe deur sy been. Een patroon. Right, 'n ou wat Oeh, dang. 150 meter weg staan, gaan nie daai impak kan doen nie. As jy gaan jag, jy skiet 'n bok op 200 meter. Maak nie saak met wat se geweer nie. Dis nie bewys dat daai patroon definitief deur gaan nie. Mm -hmm. Hy stop most probably binnekant. Alright. En dan gaan hy deur, hy stop daar. Hy gaan nie nog deur twee ander bokke gaan, deur 'n seat of deur. Right. Iets wat ek opgelet het wat vir my baie interessant was. Sy vrou was vol bloed gewees. Obviously, want haar man is nou net doodgeskiet. Maar hoekom die bloed aan haar linkerkant en nie aan haar regterkant nie? En dit is baie scary. Ek het nou al fucking video's. Ek het nog nie so diep aan gaan kyk nie. Ek hou daarvan, dis vir my baie interessant. Mm. Ja. En die Dis voor fyn. dit baffel net my brein hoekom sy bloed aan hierdie kant gehad het en As nie hy aan die hierdie kant kant en gesit hy het. sit aan hierdie kant en die patroon wat deur hom, deur die seat, deur die ou, deur sy hand, deur sy bene is. Ja. Somewhere along the line het iets nie uitgewerk daar nie. Dis bietjie weird. Okay, maar daar's nog 'n Het jy al die Mars teorie gehoor? Nee. So hulle het op ons periodieke tabel is daar 'n element xenon, né? Jy kry dit net nadat, nee, dankie, hê hom. Nadat 'n atoombom ontplof het, né? Kry jy dit. Dis al waar jy dit kry. Né? NASA het op Mars 'n helse lot van dit gekry. Sweer. Ja. The Nee. fuck, man. So nou die teorie is dat, ek sê ek glo dit nie. Né? Maar dat mense aliens is op aarde. Né? So hulle was oorspronklik was hulle op Mars. Some World War het uitgebreek, nukes was gebruik en die bietjie wat kon het escape en aarde toe gekom. Dis hoekom ook soos Mars is mos een planeet verder as ons, Lineair van as my, ja. né? So hy is obviously verder weg van die son af. So hy is kouer, oorspronklik moet hy kouer wees, maar hy het nie 'n atmosfeer nie. Né? En dis hoekom ons ook baie hare het, want ons is eintlik gemaak, dis hierdie is nou minder en sommige nog minder. Maar dit is soos wat tyd aangegaan het en ons aangepas het hier. Oorspronklik was ons bebos met hare om in kouer omstandighede te leef. Which actually makes sense. Ja. Ek het nou weer het ek 'n ding gelees, of nie gelees nie, gekyk op Instagram. Ek volg mos allerhande snaakse conspiracy theory goeters. En toe het hulle ook gesê, mense is nie gemaak om op aarde te wees nie, want as jy kyk na bokke, allerhande diere, het altyd hare. Oral is hare op die dier. Alright. Diere word gevoed deur hulle ouers. Wel, ons ook, tegnies gesproke, maar ons is nie eintlik gemaak vir aarde nie. Ons het 'n ander planeet. Ons kom actually van 'n ander planeet af. En dis my weird. Ek het besluit om my hier te kom sit. Oh ja. Jesus, ek het gedink ek het 'n goeie plan hierso. Ek moet iets hierso doen. Ja, so dis hoekom ek sê ek glo dit nie. Ja, ek weet nie, dit is Ek glo wat die Bybel vir my sê. Jap. Maar ja, daar's 'n conspiracy theory. Ja, Theory. weet jy dat hierdie flat earth ding my nog steeds baffel? Is dit? Nog heeltyd, ek dink baie daaraan. As ek iets sien wat wys die aarde is plat, dan sê ek, hoop lieg, aarde is rond. Ag, aarde is, ja, as iemand vir my wys die aarde is rond, dan sê ek, hoop lieg, aarde is plat. Want ek weet nie meer nie, ou, dit maak my kop deurmekaar. Dit somewhere het ons die skole opgefok, man. Nee, dis hulle het gesê en ek weet nie hoekom nie, maar dis wat dit is. Die aarde is rond. Dit is nie, aarde is plat. Dit maak net vir my meer sin nou. Ek begin glo die aarde is plat. Want dit staan in die Bybel actually. En ek glo wat in die Bybel staan. Ek glo die mense. Daai is 'n groot, hoe kan ek sê, iets om oor te debate, maar want hy praat van die firmament en die water van onder af wat geskei is van die water van bo af en allerlei goeters. Maar ja. Wat doen jy? Ek kyk die twee naaldekokers wat mekaar abba. Hulle Gaan dip hulle in die water. Kyk al. O, hulle abba nie, hulle spyker. Sorry. Nee, goed. Nee, My goed. gids, ou. Maar Ja. Is daar nog iets wat jy wou gesê het? Nee, ek is happy. Ek 'n goeie dag. 'n Goeie dag. Lekker dag. 'n Lekker dag. Mooi. Ek is Mooi. Weet jy wat gaan ek nou doen? Dink jy visse raak dors? Dink ek visse raak dors? Ja, ek weet nie. Nee. Dink jy hulle sien water? Ja. Hoekom? Gaan as ek in die water klim Dan sien ek die water in my oë brand. Ja, hulle is visse, hulle kan swem. Ja, maar hulle Ja, maar ek dink nie hulle sien water nie. Maar hulle kan ook die oog knip nie. Ja. Maar hulle sien, ek dink nie hulle sien water nie. As ons onder water gaan, dan sien ons die water. Maar ons sien nie suurstof hierso nie. So as daai vis uit die water uitkom, is dit maak hy so 'n o, fuck. Shit. Ou, dit kan eintlik wees, né? Oh, ek het al gewonder daaroor. Shit, Alf Stefan. Stefan, slim Yes, kind. oop pot. Ja, soos ek het net al daar Maar ek dink getuig. hulle word dors nie. Want onthou, die bek is heeltyd nat. Hy sluk seker nou en dan. Maar dink hy word dors. Ek het net een ding wat ek wil sê. Ag nee, wat nou weer? Ja, is 'n bietjie vuil. Nee man. Genoeg. Okay, dankie julle. Hoe weet jy jy's 'n egte Suid-Afrikaner? Nee, sê vir my. Wanneer jou biltong natter as jou meisie is. Dan sê ek nie egte Suid-Afrikaner nie. Hou jy van droë vleis? Ja. Nee, sies man. Ja. Droë wors. Nie halfnat wors nie. Ou, dis 'n ander ding Droë waaraan ek al gedink wors. het. Dis 'n ander ding waaraan ek al. So jy eet nie jou what do you call it? Biltong 'n bietjie nat nie. Nee, ek like droë biltong. Yes, ek eet my biltong. Weet daai biltong wat Pap lekker lank in asyn gelê is? Nee, ek Nee. hou van my biltong pap. Dat nat. jy trek hom sulke en sulke Nee, sies ou. Daai's Nee, delish. Ek het fucking hamer en 'n bytel nodig om die ding te eet, nee. Maar ja, Man, jy het nie 'n klipharde ding nie. jy het 'n punt beet met die droë wors. Rarig. Ja. Want dis droë dit is wors. Hoekom die fok sal mense dit half rou wil vreet? Ek eet dit so, ek hou daarvan. Ek is 'n stukkie klamwors. Nee. Ek lief 'n stukkie klamwors. Nee. Hy moet nie as ek hom in my mond sit, moet dit nie voel soos poeier wat ek kou nie. Wat hè? Daar, o, dis 'n wat is dit? Ek weet nie. Ek weet ook nie, dis 'n Vlieg gok. hier agter my kop vas. Hy my hare was. Poets ek. Ek het gisterand, wat meen jy? Ek het ook nou hare gewas. Ek het Is dit? gewas nou, ja. Lekker man. Hoor hierso. Ja. Ja, okay. Finaal nou. Boskruit is uit. Ja, julle Ons is reg asseblief. vir julle. Ons sal vir julle, ons sal nog kaartjies uitgee waar julle kan bestel. Asseblief julle kom ondersteun ons. Dis moerse nice hemde. Dit is goeie kwaliteit. Jy kan hom was, stryk. Nee, moenie stryk nie. Nee, jy kan hom omdraai en hom stryk. Moenie Ja, ek kan net sê moenie stryk op dit nie. Draai hom om en dan stryk jy. Julle Ja. en dit is regtig goeie kwaliteit. Die hoedjies is lekker. Dit hou jou kuif uit jou kop uit, uit jou oë uit. En dit kom in allerlei verskillende klere. Ons kan vir jou enige kleur gee waarin jy dit wil hê. Jy fucking oranje wil hê. Dan gee ons hom vir jou in oranje. Sê dit wat jy die hele tyd wou sê. Wat? Sê wat jy die hele tyd wou sê. Julle, so is offisieel, ons maak onderklere ook. Dit is na. So as jy 'n G-string wil hê of 'n onnie of 'n ouma panty of fucking enigiets, ons maak dit vir jou. Kouse, ons maak kouse, ons maak plakkies. Enigiets, dit wat jy wil hê, maak ons vir jou. En dit is waar anders te gaan jy dit kry. Ons gaan nog net nie vellies maak nie. Nee, daai is 'n duur storie. Ja, dis baie duur en behalwe as ons 'n boks skiet en ons kan sy vel gebruik, maar ja, dit is nog nie, dis nog nie daar nie. Maar ons kom en ons gaan miskien. Dis nog nie definite nie, maar dit is miskien dat ons ons eie brandewyn uitbring. Ooh, moes ek nie dit gesê Nee, het nie? nog nie. Nog nie. O. Okay. Maar die eerste batch is al uit. Lywe. Nee, is al uit. Hy is al verkoop. So O ja. al wat ons vra is bear with us. Ons Hey. ons return over soos wat dit by jou uitkom is tussen 17 werksdae. Dit sal by jou uitkom en dan ons sal, wat doen jy? Wat doen jy? Ek pam my tollie want ek is bang nou. Gebeur daar iets? Dit voel so. Okay man. Ja, ons gaan nou moet eindig. Jy gaan nou huis toe. Nee. Waarmee was ek nou besig gewees, jou ass? Jy is besig om klere te verkoop. Ek probeer Tussen 17 werksdae. Ons sal vir julle twee nommers in die bio los. Dis myne of syne. Julle as ons my nommer gebruik, julle kan my net WhatsApp, julle kan my nie bel op daai nommer nie, maar WhatsApp my asseblief. Ja, WhatsApp vir ons. WhatsApp wat julle wil hê, hoeveel julle wil hê. Wat ook nice is, ekskuus ek interrupt jou nou. As julle wil hê ons moet iets debate, 'n topic. Julle kan ons WhatsApp met 'n topic. Soos legit. Julle kan ons WhatsApp met 'n topic en ons sal dit gebruik. Ekskuus, ek wou dit nou die dag al. Vir hom. WhatsApp hom. Ja, WhatsApp my met 'n topic. Moenie hom WhatsApp nie, want hy antwoord nie sy foon nie. Okay, doen actually. Ja, Soms. Hierso maar die werksfoon. Antwoord ek nie altyd nie. Maar dis sy nommer wat gaan opsit. Wat doen jy? Hm? Dis al fout. Okay, dankie, laat Oh, ek kry warm nou. Ek kry verskriklik Swem, warm. gou-gou. Nee. Swem gou, hy is mooi skoon. Wag, gelyk soos 'n haai. As ek op my rug moet Dis swem. Quentin. Ja, die dolfyn met die lang stert gesien. Trek hy af 'n tydjie so agteruit. Jy gaan my, as ek nou moet swem, gaan jy 'n dolfyn met 'n fucking lang stert sien. Okay, en daai ding nou ou, asseblief. Okay, dankie dat julle gekyk het. Sien julle binnekort. Boskruit, bly wild, bly lekker. Love you, bye. Jy weet daai ding stop job. Regtig?